Hartlik goeiemôre SA gemeente en baie welkom by ons Pinksterboodskap vandag. Waar jy ook al is saam met jou vriende en familie, wat 'n voorreg is dit nie om vandag ook op hierdie manier rondom God se woord bymekaar te kan kom. Soos julle kan dink, is ons tema vandag Pinkster en gaan ons 'n bietjie stil staan by Handelinge 2. Maar terwyl ons net so sit, kom ons sluit die oë en kom ons begin ons boodskap vandag, ons aanlyn diens in gebed. Almagtige God en Hemelvader, ons loof en prys U in hierdie oggenduur dat ons in U naam byeen kan kom. O Here Jesus, ons wil U loof en dank vir die gawe van verlossing, van U liefde wat U met ons gedeel het, alles uit genade alleen. En boonop U Gees aan ons gegee het. Ja, op hierdie Pinksteroggend wil ons saam met die lieddigters sing en U loof en prys deur die woorde: O Gees van Vader en van Seun, ons bange hart tot troos en steun, getroue gids in al ons gange, U wat ons in die waarheid lei, U wat ons hoogste heil berei. U loof ons met ons feesgesange. U wil die goeie in ons werk bewaar, vermeerder en versterk. Gemeente, ek groet julle in die naam van God die Vader, van Jesus Christus die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ek en jy lees in die Ou Testament dat Pinkster 'n Joodse fees was wat tydens die fees van die eerste vrugte plaasgevind het. Ja, 50 dae na die Pasga wat die Israelitiese fees was om hulle bevryding uit Egipte te vier, het hulle dan Pinkster gevier. Ja, Pinkster was 'n tyd om die aanvanklike oes te vier en daarom het Israel bymekaar gekom om aan die Here twee koringbrode te offer wat gemaak is van die eerste vrugte of